Ekskuus, sê weer jou naam? Gail Pieterse. Gail Pieterse. Is jy van waar af is jy? Ek is hier van Henley Klip af. Ja. En jy is die organiseerder van hierdie ding vandag? Ja, ek is die organiseerder vandag hierso. Wat noem hulle dit? Ja. Hulle noem dit Swart Maandag. Okay. Swart Maandag staan vir moorde oor die algemeen, maar veral ons plaasboere. Ja. Niemand weet regtig wat se impak die plaasboere het op ons mense nie. Tog is dit hulle wat vir ons sorg. Dit is hulle wat vir ons 'n bord kos verskaf 3 maal 'n dag. Sonder hulle is daar nie 'n bestaan in Suid-Afrika nie. En ons wil graag bewusmaking van moorde op boere, moorde op ons mense en moorde in die algemeen wil, ek weet nie hoe om dit te sê, opklaar. Ons soek dit nie meer nie. Ons is moeg. Ons is, soos die boere sal sê, ons is gatvol. En ja, ons wil 'n punt maak om te wys, ons gee om vir ons boere en ons gee om vir ons mense. Ons gee om vir ons land. En dit is absoluut wonderlik om te sien dat daar soveel mense bymekaar kan kom om te kan deel in so 'n inisiatief. Dit wys net weer eens, ons kan saam staan as ons moet saam staan. En ja, ek hoop dit gaan 'n reuse sukses wees. Maar oké, en sê net gou vir my, die plan is, julle gaan van die jag, verduidelik net vir my, julle gaan van die jag vertrek en dan gaan julle hoe vinnig ry en jy weet al daai goede? Ja, ons gaan 9 uur doen ons amptelik die opening met gebed. Ons het so 'n bietjie iets anders in gedagte as die normale Swart Maandag. Na gebed vertrek ons stiptelik om 9:15. Ons gaan op die R59, gaan ons 'n stadige rit tot by Redan, oor die Redanbrug en dan kom ons terug. En ons hoop om die R59 tot 'n stilstand te bring. Al is dit net vir 'n minuut, vir die boere wat ons mense wat nie meer met ons is. Baie dankie. Baie.